April amptelik lente, 'n nuwe seisoen het vir ons aangebreek. So glo ons ook dat in SA Gemeente hierdie seisoen van gestuur wees is 'n nuwe seisoen waarmee ons begin. En die beginsel waarmee ons hierdie week werk is: sonder genade het jy geen boodskap van redding nie. Ek dink die disipel wat genade seker die beste verstaan het, is Petrus. Hy was in Jesus se binnekring, een van die leiers van die disippels. Jesus self sê dat hy sy kerk op hom gaan bou. Petrus was die eerste wat sy blinde loyaliteit aan Jesus verklaar het toe hy gesê het: "U is die Christus en ons volg U." En dan in Johannes 13 wat ons gelees het Sondag, en as Jesus sy voete wil was, dan skop Petrus eers vas. Ons het Petrus leer ken as 'n voortvarende disipel wat beloof het om nooit Jesus te verlaat. En ons sien ook toe Judas met soldate by Jesus kom en hom verraai, was dit Petrus wat 'n swaard gryp en Petrus wat wil beklei. Niemand vat aan my Here nie. Tot 'n eenvoudige diensmeisie hom in die oë kyk en hy die sommetjies van loyaliteit maak en besef dat die prys te hoog is. Ek ken hom nie. En Jesus voorspel het voordat die haan 3 maal vroeg daardie oggend kraai, verloon Petrus vir Jesus 3 maal. Ek ken hom nie. En Petrus het presies geweet wat hy gedoen het. Want die evangelies vertel hoe hy uitgaan en bitterlik huil. Ek kon dit nie reg kry nie. Ek is weer nie goed genoeg nie. Ek sê weer, die beginsel vir die week is: sonder genade het jy geen boodskap van redding nie. En dalk was dit nodig vir Petrus om op daardie punt te kom waar hy besef het dat sy in sy eie krag en goeie voornemens hy altyd by 'n punt gaan kom waar hy dit nie reg kry nie. Want ons kan nie op ons eie nie. En dan as Jesus opstaan en aan die disippels verskyn by die see van Tiberias, is sy vraag aan Petrus nie: "Hoe kon jy dit gedoen het? Na alles wat ek vir jou gedoen het, nie, Petrus?" Dan is die aanklag nie: "Petrus, jammer, jy is nie goed genoeg nie, ek kan jou nie gebruik nie." Al wat Jesus vir hom sê is: "Petrus, antwoord net een vraag. Het jy my baie lief? Het jy my baie lief? Het jy my baie lief?" Want die Here het geweet dat hy nie sy koninkryk kan bou op ons wat reg leef en voorbeeldig is en goeie keuses maak en die wette nakom nie. Ons is Petrus. En Jesus het geweet hy kan net sy koninkryk op genade bou en Petrus moes dit verstaan. Niemand van ons gaan dit reg kry om goed genoeg te wees nie. As God na ons kyk, is ons klaar goed genoeg. Maak nie saak wat ons gedoen het of wie ons is nie. Die vraag is vir ons vanoggend: het jy my lief? As jy nie hierdie genade vasgryp nie, het jy geen boodskap van redding nie. Ons praat nog verder. Lekker dag.